Die Vermaak en Praat podcast. Ik denk, hoe heet het? Professionele persoon. Ik kan maar zeggen professioneel. Ze is al zo goed geoefend in dit al. Begin het voor zo'n klein, niet zo klein, wat zal ik zeggen, niet zo een klein voorsmaakje. En jouw karakter van Mia Spies, net als je die podcast gaat openen, die Vermaak en Praat podcast. Zijn het waar, is net zo vinnig, net zo net, verstaan, net hij. Ik weet niet of je die brillen nodig hebt of wat, nee. Nee, een baie hartelijke goeiemiddag. Dis ek Robin Geldnes, of in hierdie geval Mia Spies, in die atelier van Hoekies by Hotel. Hier met my mede-kollegas vandag, so hier oor wonderlike dinge oor die lewe te praat. Met ons skooldrank en ons droë kele vir jou nat kommentaar nat te maak. Maar nietemin net, dis ek Mia Spies. Dit sal dan naby. Nee. Ja guys, né? So ja, welkom bij die Vermaak en Praat podcast. Ons is bij episode 36. Oké, maak gewoon 36. 36, nou kan ik zeggen 36. Oh, so laatst was maar net... Ja. So guys, ons is episode 36 né, van die Vermaak en Praat podcast. Definitief speciaal, baie speciaal. Niet voor die gasten wat er is, maar ook voor die occasion waar het gaan. Zoals ik voorheen gezegd heb, gewoonlijk waren we zo voor een week en dan beginnen we met de volgende episode. Maar die was nou een emergency geweest. Ons moest maar nou die episode schieten. En voor de liefde voor ons mensen en voor die kinders en voor de jeugd was het geen probleem geweest. Ik zei span, ons moet dat wist, ons gaan het doen. Hierdie episode is baie speciaal guys. Ik wil het beginnen door te zeggen dat baie dankie vir elkeen wat zoveel voor ons volgt en samen met ons loopt op die journey. Ik denk, ons kan zien amper een jaar al en die Facebook, die TikTok en die YouTube account groeien verschrikkelijk baie goed. En behalve die online presence, nee, die tegenwoordigheid in persoon, die commentaar in persoon en wat hulle ons sê as hulle ons kry en ons kontak, dat betekent net so baie vir ons, né? So ons sien vir julle en ons waardeer vir elkeen verskriklik baie. So al die formalities is uit die weg uit. Span, hoe gaan dit met julle? Hoe gaan dit met jou? Ons begin by jou. Met my, guys, het gaan baie goed. Ek is in 'n baie beter space as ander dag hoor, so thank you. Ik verstaan ook niet of we Jules Lode is. Maar oké. Franklin is de instigator. Ik zie jou. En dan, die ander, nee. Ik denk zijn gezicht is al hier gewisseld op ons podcast. Hoe gaan we mee overdag, meneer Polman? Nee, je weet dat ik kan niet klaar niet, man. Dat is een jong man, kan niet klaar niet. Als je waar is. Nooit klaar niet. Waarover wil jij klaar? En dan, als ik zeg, hij is een gast, maar zij is een speciale gast. Dat is de eerste verschijning hier zo, né? Bekend op social media als Mia Spies. Maar ook, zij is het gezegd, van is baie belangrijk. Want het is geldenhuis, né? So, Robin Geldnes, welkom bij die Vermaak en Praat podcast. Come on. Robin, hoe gaat het met jou? Ach nee, wat ik kan niet klaar, ik is blij, is nog natuurlijk vakantie. Oké. Nee, dat is altijd het lekkerste van school gaan is die vakanties. Ja. En als je lekkerste parten van school gaan is wanneer die vakantie is. Die Easter zelf, ik zeg gewoonlijk tall, dark en handsome. Come on. Die eindigste, die innerste. En ik wil iets zeggen, laatst week, toen ik zie alles langs elkaar, ik dacht precies dat ze langs elkaar zit. Laatst week, toen was Brad Jules hier geweest, maar toen verloor hulle in Saldanha bij Langebaan. Toen vraag je mij, kijk je para loods, of jou als individu zeg, of we Robin individu zeg, Robin was Saldanha bij, die zei ja. Nou sien ek wat daar, ek weet nie hoekom jy besluit nou maar hy gaan nou soos Saldanha trek, maar hy's 'n lange baan. I come in peace, man. We mense zeggen Hy's 'n rugsteker. I don't find this way come in peace, man. Hy's bang voor Robin. Lange baan, hy's 'n rugsteker. Hy kom as jy met sy train, hy kom na Saldanha train na toe. Maar ja guys, ek speel maar dit man. Ja, welkom panel, né?
So ek sê Ik ga met mij niet. Ik heb nog zoiets moois aan gedronken. You know. Maar ik vraag niet om mij. Hey, ik vraag net om verschoning, je weet, meneer Julian Zepo, hoe gaat het met u vandaag? Ja, zoals je kan zien. Het gaat bijna goed, die baie op mijn schoors. En water op die benen. Sisa. Ik weet wel, ik heb het bestaan. Come on. Sorry man, sorry. Maar ja guys, voor ons beginnen, gewoonlijk, als ons begint met de woorden podcasten, dan of ons recorden, jullie halen weer in. Dan zien we maar, die phone die record, die sound die record. Dus we moeten hier voor ons beginnen. Word of de podcast alsjeblieft. Okay, so diese inspiration quote van Norman Vaughan. Baie kort, but a lot of thought into this, eh? Dream big and dare to fail. Gaan hom nog een keer lees. Dream big and dare to fail. So laat hy ons inspirasie is. Dream big and dare to fail. Dare to fail. En oké, nou je daarmee belost, hè? Als je bang is voor fail, then don't dream at all. Verstaan je? Because when you dream, misschien, you know, als dan alleen als je een groot fail, nee, dat is gewoon fails. Verstaan je? Tot je daar voor je droom die wat je wil hebben. So if you're afraid of failure, then don't dare to dream about it. That's my... So kom ons begin by punt se man. Eers by Robin. Robin, wat is jou droom? Wat is jou droom? My droom is om myself uit te leef tot ek nie meer kan nie. Dus maar ik heb hier erg specifieke doelwitten nie, maar als ik eventually uit kan gaan en sê maar ik het nou alles bereik wat ik wil doen. Oké, ik ga nooit alles bereik wat ik wil doen nie, maar als ik die meerderheid op mijn list kan aftik, dan is ik meer als gelukkig. So jy wil 'n volle lewe. Pragtig. En meneer Coleman, wat is u droom? My droom. Ik maak mos ooit so ek could break man. Sien. Yes. Hy's al op my lys vir nou. Yes. Hy's al op my lys vir nou. Maar sover ek nou kan sê ek doen maar my ding nou. Sorry, hoe van die keer was so oud, tyd het met die wêreldrekord besit. Wat ek dink hy's 18, 19 iets van nou. 18. Kan ek iets doen? Kan ek is ook nog 18. Jo. Yes. Dat kan je nog doen. Yes. The possibility is there. Ja. Always stay positive. Yes. Altyd. So weer terug by jou Robin. Net 'n formal introduction hè. Ek dink regtig jy het dit nodig hè, maar net vir so 'n formal introduction gee wie jy is. Jy ons het nog gehoor, jy praat van die vakansie, so ek neem aan ons almal weet jy is op skool, matriek jaar. So net 'n formal introduction, volle naam en van jy met hy klein goedjies verstaan. Oké, so ik is Robin Geldenhuis en ik is inwoner van Saldanha, born and bred in Saldanha. En voor mij, mijn grootste droom is, zoals ik gezegd is om voluit te leven. Daar is niks beter as om voor jezelf voluit te leven. En wat mijn quote ook aansluit bij die quote is altijd, als je dromen niet groot genoeg is, gaan het je nooit bang maken. En als je dromen niet veel bang maakt, als je dromen niet groot genoeg is. So, en ik is 17 en mensen denken nou ik is 27 omdat ik zo baie doen in die kort tijd. En die wat ook jy weet, die vir rugby, ek is net wel bekend in my hometown in die Weskus, maar reg oor die Boland, by nou al in die land, gewoonlik as jy sal dan as pastor nooi hiertoe kom, dan sien mense uit om vir my te ontmoet en een van my grootste doelwitte is om te sit en met my mense te praat. En by my mense bedoel ek sal nooit oor mense kyk nie. Hierdie is my mense. Ek wil nou nie eendag in 'n studio gaan sit, maar ek nog nie met sulke mense geoperate het. En ek voel as ek plat gaan begin, dan gaan ek baie meer sien as wat ek onmiddellik daarbo begin en ek ken hoe dinge onder operate. True. Baie mooi. En dan daar bygevoeg né. Kom ons begin nou by die warme topic. Jy het gepraat nou van jou liefde vir rugby en dan ook jou wye deelname en die tipe impak wat jy nog het op Boland en so ook in die hele rugby, club rugby reg oor die land. Want ons weer hebben nou veral met die Saldanha toernooi, die paastoernooi is nie meer 'n local ding nie, het word gesien in hier in Suid-Afrika, né? Met dit bygevoeg, né? Wat ek vra is ek kan al sê is jy het nou die tipe veld geskep vir baie ander
vrouwmensen, die type rugby space, alle club rugby level. Hoe zien jullie nou die transformatie, vooral voor vrouwmensen en die type sport? Ik wil het nou niet, wat noemen we dat, gender gebaseerd is, maar nou, jullie wordt nou meer populair in die rugby en zo. Hoe voel je nou, hoe is je impact nou van die dames op je rugby? Of hoe die nou die impact op maken? Stadig maar zeker denk ik, het beginnen raak succesvol, omdat ik meer opkomst zie in die vrouwmensen en die zelfvertrouwen is bijna meer in die rugby, bij die vrouwmenskant. En gewoonlijk gaan die achter skuil van wat gaan die mans doen, maar dat is een contactsport. En die mans, wat mensen van mij zeggen, als ik wil eens zeggen, maar een dag zit ik mezelf een bal vatten op die verjaardag, ongelukkig. Maar mensen denken ook van, maar is een vrouwmens borstkanker, ik kan niet contact vatten. Denk ik, maar ik heb enigszins in die boeken gezien, dat is een man-only sport. So, ons is een jong generatie, en ik bedoel mijn generatie vooral, wat streven naar meer rugby aanzien. En in die Boland is vrouwmens rugby redelijk nog dood, maar als we nou vergelijken met die WP-liga in Boland, en als ik kijk derby tussen die Boland dames en die WP-vrouwmensen, kan ik zien dat hierdie vrouwmense is inspirasie vir die nasie. So hulle kan letterlik vir ons jongspanne beïnvloed. Soos hier in die Weskus is nie regtig geleenthede vir vroumense nie. So we have to byt aan net so vir 'n stukkie. Soos ek nou sodra ek klaar maak met skool, dan kan ek stewig met drome. So as iemand vir my nou 'n kontrak aanteken, ek sien jy ken rugby, miskien jou liggaam disposisie, hier's 'n kontrak vir jou. Ek gaan dit decline, ek gaan dit vat. En as jy as 'n geleentheid, but yet again, if there is no opportunities here, I'd rather suffer until I can be the one day. So dat is ook niet in. Maar het is mooi om te zien dat die vrouwmensen komen talen op en het is baie nice. Well done. En dan hebben we steeds dus, ons weet van jouw social media presence het komt bij de rugby. So, jij wil ook graag deelnemen aan die sport. Speel je nou thans rugby? Ongelukkig niet, want als wij komen is te jong. En gewoonlijk is mensen bang. Hulle wil my hê vir die social media fame, maar hulle wil nie vir my hê nie van kan jy rugby speel. Kan jy rugby speel? As jy miskien moet dink aan. Beslis. Ek kan sien sy kan rugby speel. Ek sal definitief omdat my oupa hulle generasie almal was rugby spelers en so het ek hulle kinders en nie klein kinders. So ek bedoel as skole hier rond vir mense rugby gehad het, sou ek teen die kaptein in die eerste span sit. Dis die spirit man. Dis die spirit. Ek nog nie vraag what attracted you to rugby, Robin? Because when it's a man's sport, why not vrouwmen's sport soos netball en dis wat van rugby is? Ek het eendag het my ma vir my 'n sertifikaat gewys waar sy 'n Boland kampioen was in 1997 of 98 vir netbal. Toe ek vir haar gesê, ek love daai goed, maar dat het vir my aandag getrek om te sê nee, maar ek wil ook soos my ma wees nie. Sy was amazing netbalspeler, but that could never be me. Robin het die lengte, Robin ek kan, hy is goed gebou, hy kan. Ek dink ja, maar dis nie wat ek wil doen nie. Ek is 'n oupa kind, papa het rugby gekyk. Ek bedoel, as die Hurricanes nou gespeel het, dan was Robin voor die TV. Daar is iets omtrent die klank van 'n skop, die byt van die toks op die veld, alle goed up close, alles van my, daar het my aandag getrek en die kontak, hoe ek sien mense kry nosebleeds en die strapping en alle goed, as dit vir my iets is, ek speel buite in die sand, hoekom wil ek op 'n baan speel, as ek in die grond kan wees? So rugby het ook daai en so ek my oupa se foto's gesien het, toe hy Saldanha Liga gespeel het, wel bekend as Saldanha Tigers nou. Toe my oupa daar speel, hy was voorsitter gewees, sy broers het ook gespeel, en my oom, David Manuel het self vir die Blauwbulle gespeel, wie huidiglik coach by Madibas in die Ooskap. So al hierdie goed is vir my inspirasie, ek bedoel my neef, is 'n jaar jonger as my, en hy gaan by Tigerwalk skool, en hy het ereklere gekry vir rugby, dus die Grand Koume weke. Nou sê ek, maar vrouwmense neem ook deel aan daai goed, maar in die Weskus is die skole doen nie dat die so. Vir my probeer ek net vir die mense op social media bewus maak, maar ek is nie bang vir seker nie, as ek my
arm moet breek, my collarbone moet breek, so be it. Ek is lief vir die sport, so ek gaan dit doen, definitief. Ja, be the change you wanna see. Ja. Misschien is het wat boren. Alles en je nog in de rugby en Het is nou interessant as jy sê Weskus het die rugby nie, want waarvan my kom vandaan, het ons vroue rugby. En je het spelen. Nee, ek was nog weer aan die ander kant. Ek is 'n basketbal. The American lifestyle. Het is baie interessant moment because wij mensen vrouwen mensen kregen ons langs de verjaardag was verstaan ik kom met hem dat je daar That's my man. ja dat je daar in this thing mee bro en dat is En ek love it. ja en het is bijna voor mensen wat je ziet dat je big into this thing and you know the insides and outsides van die dingen verstaan so ja dat is nou man because you Leander, wat is jouw volgende positie? Hoeveel? Wing, als ik bal krijg ik weg. Waarom jij? En die familie is backline, maar ik voor hij vat. Voor je wat Frank? Slotpositie. Daar sê. Oké. Maak toe. Interessant. Tans, veel natuurlijk is. Leander, bij jou, wie is jouw gunsteling speler tans? Of course, allemaal kennen hem. Jason Kobe. Kobe fan. Locally? Giezo? Local? Plaatselijk. Plaatselijk. Niemand heeft nog met oer gevangen. Kan hij zeggen, maar... Oké. Robin? Gaat je spelen? Mijn gunstelingsspeler zal ik maar zeggen in het buitenland. So het Samuel Whitelock is wat later afgetraind. De All Blacks definitief. En ja, dat is niet als een speler wat voor mij. Nog een oorblikje hier. In plaatselijk? Plaatselijk. Wel, is een variatie van mensen wat rera waar potentiaal op die veld en buiten die veld te aanpak. Maar ik zou zeggen, was de kapitein Daniel Ting. Definitief. Definitief, ja. Rajus, jij? ik heb nog steeds maar als ik maar niet bij mijn favorite locally of We beginnen is abroad. International mensen kennen Sia Colisi, Piari. Je kan zeggen locally, die zal ik zeggen. Locally, Lava is captain Jacob Rogers. Of ik weet niet, captain, no, die keer niet. Of die jaar niet. Het is nog een captain, maar ik was laatst jaar niet voordat ik dan was. Mijn captain, ik zat bij op school. Toen die nog een bijtijd. Wat lopen ze geweest? Sorry. Slot! Oké. Maar ja, Jacob Rogers, Lama is een captain, dat ik nog, ja, nee. Sorry. Dan via lichte vraag in. Ini lange baan, Saldana, ik groei lange baan. Alle jullie spelen misschien Saldana. Pagalis. Ek is in Citrusdal. Lamuna. Lamuna. Ja, Lamuna is niet waar, hè? Ja, we gaan onderschat. Ja, dat is goed. Ja, maar dat zijn misschien aan de serie. Misschien is het wel een Lamuna. Oké. Mooi oranje kies. Robin, jouw ambitie voor club? Waar ga je in dag? Jong. Ik zie lots van fight in deze. Ik ga het niet trouwens mondelijk antwoorden, dus ik zie meer vertegenwoordiger van Saldana niet, maar van die Boland niet. So ik moet nou mijn woorden mooi kiezen. Come on. Yes. Maar ik geloof zelf met die jong mannen, especially met die IRI's mannen wat aankomt, die kunnen zijn talent in, alle kan even zien, oude mannen advies geven. So met dat jong potentiaal van die moderne rugby en die oudtijdse pad rugby nie, kan ik definitief zeggen, als hulle nie koppe stampen, zal Saldana ja mondelijk eerst eindig. 100%. Hier niks staat. Alles onder op die loop. Ja, maar ik ga niet daar zeggen. Dat is net die waar. Ik ga daar naartoe komen en ik weet precies, dat gaat over mij ook vooruit zoals wie ten twee, wie ten deel moet gaan. Ik zeg, Ik wil niet graag de kust gebruiken voor deze mensen. Zo, kom eens terug naar die formalities doen van vandaagse event. Eerstens wil ik zeggen, guys, baie dankie voor elkeen wat zover voor de andere support dat ze maken. Ze had baie mensen bijdrage komt doen. Ons waardeer het verschrikkelijk baie man en die wat het contact ook heeft gezet, die ons wel deel wist. Baie dankie guys. Het betekent voor alle en voor ons baie dat ons zien dat mensen met hart hebben en graag willen ons mensen met voren gaan. So baie
baie dankie. Nee? As amper so in die kerk, nee? Wanneer iemand paraat en dan sy weet die persoon paraat en dan kom by 'n stukkie en sê die man kyk nie. Alles is nog klaar, nou soek ek my geld. So nou, guys, ons is weer terug, ongelukkig is de geld story, maar ons het definitief die finansies nodig, nee? So wat ons staan zit, guys, nee? Baie belangrijk, julle moet mooi luister, nee? As jy daar twee blaaie, nee? Sy gaan willen lees, is twee raffles, nee? Wat die raffles is, onthou net die prijs, die entry om deel te neem, en ook belangrijk de sluitingsdatums, nee? So luister baie mooi wat sy nou dus sê, sy gaan baie mooi lees, sy was onderwyser gewees na jong daar, so miskien, take it away. Baie dankie, Lots. Right, julle, so ons het 2 raffles, right, so die sluitingsdatum vir al 2 is die 2 April, die eerste raffle is 'n sneaker en die waarde is R2000, dis R100 per kaartjie en daar is net 50 kaartjies beskikbaar. So nou daai en dan die tweede raffle is 'n 10 kg meat by Kato en is ook R100 per nommer of kaartjie en daar is ook net 50 nommers. So 50 nommers elk. So baie mense met iemand of om 'n kaartjie te kry of weet jy? Lots sal guys sien. Ja. Kyk jy, daar is 'n lys, né? So waar jy nou ook al beweeg miskien, die omgewing waar jy as jy kyk hier so ons het 'n raffle, stel jy belang. As jy die geld gee, ek sal my kontak maak en ek sal vir die nodige persone. As jy kyk hier so, hier is 'n naam, hier is die geld, al 3 mense of 4 mense wat aangesluit met die raffle. Daar is 'n lys met name op. Ja. So waar die naam gaan neerskryf so ons kan kontrole kan hou. Dat Hoe gou wie almal staan. So mense kan die dag van die trekking, dat weet het vir ons nommers. Is volgens nommer, ja. So neem aan ons dat Hier is 50 nommers, so. 50 nommers, né? Ja, jy kan nou sê wat 'n nommer wil jy hê. Yes. Okay, so because ek ken mos nie reg daarvan op die raffles en oorweeg. So ek loop met die gas na. Okay, ja. Kry die mense. So albei is R100. So sê nou maar ek wil nog 5 name koop, as dit R500 en dan sê ek watter nommers wil ek hê op die lys. Okay, lekker. En dan kan jy 'n vleisie wen. 'n 10 kilo en julle vleis is duur, nee. Baie duur. Met die baie wat so op is vleis is duur en so hier is 'n opportunity Robin. Nee, wat sê jy maak is ook 'n vleis met laaste kind. Ons braai Ons braai elke dag. Ons elke game. Ons braai. En dan die sneaker, en nou die sneaker is 2000, sy waarde is R2000. Ja. En sneakers is duur. So yeah, I mean, for this, Cyril sê there are many ways how to support people. And so last year I said was we need to take these opportunities. Also like with that, you know, that's also by opportunities for all women. Exactly. You know, these opportunities for all the referent groepe. If you can, you have the means. Asseblief. Support. Ons het nog net hoeveel dae, wanneer vlieg jy? Junie. Yeah. So kom ons kry die ou in die And fees af. it's R100 a ticket. So yes, R100 a ticket, and that's how you can support as well. Yeah, so say there's many ways. As iemand is wat 10k wil donate, you're more than welcome. More than welcome. Ja, en baie belangrik nie ongelukkig vir wie julle hier sien, ons gaan nie deelneem. So as julle sien maar ons wen dit. Ons gaan die polisie op julle vir dit. Dat is onwettig. Ja, Wat as ek nou die regel wil is please. Wat is dat? Ja guys, né? Belangrijk zo. Als jullie dit zien, hè, zo ik ga die video opklippen, hè. Je gaat voor elke aansteden, hè. Zo, wie dit zien op mijn blad. Ik kon jullie contact voor mij, dan schrijf je mij op, hè. Elke zal jullie, bij elke persoon jullie zien. Misschien praat onze followers, dit ik misschien, hè. Robin followers, misschien zijn followers, en niet Robin is jullie met die handen staan. Zo als jullie zien misschien op en jullie zien, ja. Persoon die jy ken. So hulle gaan met die effort doen, so julle kan vir hulle kontak verstaan. So dan nie 'n confusion kan wees op 'n dag soos na video moet gaan en so julle sien op die panel, julle kan vir hulle vra soos ek wil deelneem verstaan. Dis nie vir ons hier is vir die ander. Ek hoop julle het vergeet onthou hy gaan deelneem in Amerika, né? Hy gaan daar vir ons verteenwoordig in die land. So ons op besig om in te samel die prys en die geld, die totaal is R86,000. Ja. Correct, né? Yes. Yes.
So guys, om die waar te sê, ons nog nie by die helfte nie, dus kom ons al hierdie goedjies om het in te samel. Dis maar net die begin. Daar gaan nog raffles kom en daar gaan nog verkope wees hopelik. Wat die idee is, ons wil nog local artists, soos jou Kaitlyn Wielander, Rosette Maka, ons soos weet joine, kasi alles Rousseff, al die groot name die alle mense in die Weskus guys. Ek glo op 'n dag moet ons ook saai verstaan. Ons moet ook saai in al die mense lewens. So ek glo ons almal kan hande vat wat die Weskus is en die jongens se drome waar en vir hom wegstuur sodat hy kan doen as die drome is. Verstaan ook die podcast begin met die episode van drome, so ons sê drome bewaar. Maar ons het dus elkeen se hande werk en ons elkeen se bydrae dus nodig op 'n dag om dit te kan doen verstaan. Sy male wikkel ook, hulle het hulle eie goed wat hulle doen, is dat die mense nie werk, hulle werk. Sy gaan vir my nog goed aanstuur wat sê wat hulle met tans besig is, so hou die page dop guys, ons gaan julle laat weet, elke competitie, elke raffle, nee maar soos wat hulle so sien, so, die 10 kg meat en dan die sneakers, nee, wat is nou tans het, het eindig 2 April, so kontak een van die mense wat hulle hier sien en neem deel en koop vir jou interesse op hulle guys. Ja, ek wil nog net add, entry beteken jou geld secure jou nommer. En dan sal ons seker frequent updates gee om te sê hoeveel nommers is oor en hoeveel is gesecure. No laybys, Ja, cash contant. Aha. Ja, en as ons voor die total gaan op 'n dag, even beter guys, as ons oor 50 gaan, even much beter, verstaan. Ons sê ons nog nie helft nie, so ons kan meer doen. Hoekom nie? Hoekom nie, hè? So daar zit die raffles guys, so kyk uit vir die raffles, kyk niet vir jou kope, Leander Polman, hy gaan deelneem in Amerika, hy gaan nou eens, en ek glo hy gaan terugkom met goud. Yes. Straight through, Positive. golden boy. Yes. Yes. Weer gewoon net guys, ek het nou willen vroeger gewees, nee? Die voorval gebeur by die begrafenis. Ja? Regtig. Hoeveel julle oor dat hy persoon dit gedoen het? As jy, hoeveel jy oor? Weet jy, soos ek genoem het, hy wil seker gehad het, almal moet dit vir ewig onthou. Maar almal sal dit vir ewig onthou, want dit was by 'n begrafnis. So, Nou die dames, was er julle, hoeveel julle persoonlijke oor? As julle partners, of julle kerels om dit doen die dag, by een begrafenis? nie by 'n begrafnis nie. Anywhere else, maar nie by 'n begrafnis nie. Nee. Daai sad energy, ons soek dit nie. Jy kon gesê het in remembrance of me op 'n beter manier. Nee, by 'n begrafnis hè. Maar ek wil ook net maar sê nee, want ek is uitsoekerig. As die ring duur is, fine, dan Maybe. ja sê. Dalk. As dit diamant is. Maar ek bedoel ons eer iemand se lewe. Ons eer nie ons lewe nou nie. Ons kan Maar sê maar die persoon, so hoe was nou wees dat hulle graag in die partner die dag terug en dis nou Creative thinking. die ideale tyd gewees. so dis musiek, soos Robin sê, ons kan nie kies nie, verstaan. En die is baie uitsoekerig. En op die McDonald's of KFC is dit ook 'n groot belewenis. Verstaan. Dis kos. Hij is van Nora Spoeken Java, man. Hij is van Nora Spoeken. Kijk, die laat is blank, man. Verstaan je? Ik ben maar als Ek hoop hulle huwelik hou. Yes. As we can have die clothes that looks the right time, the right moment. Dit het seker maar reg gevoel vir hulle. Wat hy ook omdat nou wil besef soos ek moet nou my knie gaan hê. So wat? So jy Under sê pressure, my dog. wat 'n pressure? Voel jy man is gepressure. You know, ik zou zeggen, ik weet niet, ik wil die paas naar daar zo, die man op pressure uit. Ik zeg niet maar zo, hoe gaan het sommige keer, als ik die paas naar, jong man, jij raakt al zoveel en zoveel jaar. Easy opportunity. Ik zie een andere hier in mijn broeders, ik weet ook niet, je is al vraag. Moest er van echt geloof, als je dat willen show, misschien naar het set om een vier in de break, no? Om 'n vier. Hoe heeft die jong vrouw niet gevraagd? Als hij zo mooi wil zeggen, we kunnen ons nou beach. Yes. Ja. Zo dan wil zeggen, je moet begraafplaats. Amongst the dead. Yo.
Ik heb me klaar laten doen. Maar ik hoop hulle huwelik hou. Wat zo? Hoe kom ze uit On doen? the other flip side. DJ Routers. Van grond gemaakt en 'n grond sal ek teruggaan so. Ja, maar goed zou Met sound. Zo gepraat van tot grond gaan. Nee. Ik denk, wat kan ik het zeggen? Ik denk laatst weekend zaterdag. Nee. Rest in peace voor die pilot van die tragedie wat die gebeur het in Saldanha op die vliegveld. Ik denk dat was baie sad om te zien. Baie traumatizing op as jy was by die event. So ja, ons rest in peace, condolence vir ons familie. Dan wil ek vir julle vra, né? Ek wonder of julle die vraag, wie van julle sal die antwoord ken? Né? Net on the light side of things. Wat sal julle sê, wat is die veiligste manier om te travel? Wat denk julle? Praat ons? Hierso. Dis stap, iemand kan jou omry. Nou, mas even al dit so kom. Is moontlik. Maar die kans is baie skraler lood as 'n vliegtuig op 'n boot. Was nou nie. Robin? Ja, so. Okay, ek sal sê kar van 'n voetbike. Nou stap jy nou hier in die geel lyn op die highway. Daai kar kom na jou toe. Hy stamp van die highway af kom maar. Daai tyd as dan jy nou okay, maar jy kan maar nou 'n kar gewees het. So the damage will be more like. Okay, daar kom 'n kar as jy so 'n kar. You see? Afhangende van die kar. Dis met jy wat meer, you know. Polman? As jy Voetbikes. Hy is 'n atleet so daar. Ook as ons staan in ons strandloper voorvaart. Dis nie nou. Ja, want hulle die karre nie, dit die karre. Ons het karre. Was jy? Nee? Waar ek regtig veilig voel, is in 'n Boeing. Ek kon nou die dag weer vlieg toe, die reminder dit vir my, you know. Jy's safe, jy gaan nie val nie. Ek sal nie kan. Maar ek wil sê dat ek toe die voorbeeld sien toe hoor nou want ons spreek wat ook wat is die veiligste manier om te travel want hulle sê dit is of nie. So dan maak sy dat ons maar traffic op. Dis net die turbulence, maar okay. Turbulence is daar vir fun. Lug en water. I need to feel ground. Maar jy bly in die Weskus. Ja, mense. Meeste van ons kan nie swem by die bly nie. Ek kan geswem. Ja, maar Come Wat on. was so? Ja, you know, sien my Get your way. distance of 30 meters, that's a fine number. Dis reg. Vir hierdie twee Weskus kinders, né? Wat maak die Weskus spesiaal? Robin, wat maak Saldanha spesiaal? Van die plek. is baie actually ons geskiedenis heel eerste en dan ons hawe. Alles wat vis betref en dan ysterets, die rooi gediere. Ja. Sorry, dit gaan seker 'n dom vraag wees, guys. Ek het matriek geslaag en so. Maar ek dink ons gaan aan die lang trein net wat die ysterets so bring, né? En so ek gesê, dit gaan seker 'n dom vraag is. Waarom regel die ysterets? Ja, lag mense. Is 'n transnet mens. Maar ek weet regtig, so nie lag guys, I don't know. Wel, nee. Nee. We listen and we don't judge, Jules. Die gaan weer sketchy kyk hier. Vir toe. Maar dat is het dan, maar ons hier bly, want nie sê ons weet alles nie. Ja. Ek weet nou nog nie hoe, nee ja, ek weet nie hoe word pulchets gemaak het, die blikkies. Wow. En hoe word fish pies, ek het nog nie goed gesien nie, hier het net. Ja, ek gedink hoe die Ek hoor van dit soggens, maar ek weet ook nie wat, vir wat. Maar soos wat ek ook kan verstaan soms keer nie, soos dan verstaan jy hoekom die vis hier is en dan kom in plekke waar die vis is maar as vis baie goedkoop hulle daar. Dis nie waar. Nee, soos waar. Jo. Dis maar interessant om daai te sien. So in baie ander plekke is die vis baie goedkoop. Maar gaan daar vis wees vir Easter nou, want ek sien baie mense sukkel, ja. Hulle het gepredict dit gaan bietjie baie moeilik is. So 'n snoek gaan so 350 wees. Ons gewoon daar ons hier. Daai is mos die prys. Nee, maar die toeriste is belaglik genoeg om dit te betaal. Dat is En ook baie 120 of niks. Ek nog wel vis mense, ek nog nie dis gesê ek nog vis mense. Ek gaan dit nog vir sien. Ja, nee. Robin. Wat is jou gunsteling vak op skool? Geskiedenis Geskiedenis. en Afrikaans. En dan Interessant. ek neem aan dis ek waar jy die beste doen. Ja, Okay, en jou least favorite? besigheidsstudies. Besigheid.
En in moeilijke gevallen ook al Die is waar oud was. zo weer. I love you on. Ik hou van je eerlijkheid. Ik hou van eerlijkheid. Alsof ik van RTT en dan word ik ket. Dit is ik heb de rekenaar bij die huis. Ik hoef niet dat te vat. Maar nou niet pieken man wat vat voor ons voor en zo. So jy sien ook ja. Maar sy is 'n leier, so sy is nie 'n follower. Ja, ons is net 2 in my registerklas wie geskiedenis het. Meerderheid het toerisme. Ek is nie by groepsdruk nie. Dan kom ons terug na jou social media presence, né? Omdat jy nog op school was, né? Hoe het vir jou, het dit 'n tipe effek gehad op jou? Omdat jy so onder social media wil jy haar sien en wil jy in persoon sien, is best twee different goed. Het dit later vir jou een probleem geraakt op school, of is het maar wie is op school, mense weet, oké, dit is wie sy is, so nice. Wat sal jy sê? Ook social media het vir my my geestesgesondheid gekos vir omtrent 'n hele paar maande. Sure. Want ek is 'n very outspoken person. Ek kan ook nie, my opinie is my opinie. Almal het opinies, maar later 'n probleem begin word. Sy dink sy's famous. Bedoel ek 10,000 followers. Come on. Dit is nie famous nie. En nou wat ek later begin hier nader aan 100,000 kom en met die druk op die skool, ek is a very vibrant person. So vir my, gee vir my die verhoog. Dan ek is 'n teaterkind, ek gaan nou iets doen op die verhoog, so be it. Rugby in die crowd, ek hou van mense laat lag en dit is wie ek is. Social media, not different. My ding is soos negatiewe kommentaar. Mense sê moenie worry wat mense sê nie. Glo my, ek het 'n kommentaar op soos pap in die oggend. Regtig waar. Is swaar om dit te eet soggens, maar ek kan dit vat. Dit gee vir my energie vir die dag. So as ek 'n negatiewe kommentaar soggens lees en iemand vloek my of iemand praat sleg van my, ek dink sy is nou net een persoon. Ek het eens geweet hy bestaan nie, maar ek gaan dit nou vat. Advies ek kyk my. Sy like wat ek doen, maar sy weet nie hoe om dit vir my te sê. Maar nou Robin, wil jy vir my sê hulle vloek jou? Ja, hulle doen. Wat is die lowste negative comment wat jy ooit gekry het? Ek gaan nou nie explicit gaan nie, maar dit was really explicit. Dit was 'n aaklige kommentaar van 'n vroumense wat dit vir my gegee het. En ek het 'n video gemaak en reply op haar comment en die video het like oor 700,000 views gekry. En my ding is, ek kom klaar uit die skool uit, ek is moeg. Ek moet deel met pressure by die skool. Mense kyk my nou op en Robin is 'n leier. Robin is dit, ek kan nie dit doen nie, ek kan nie dit doen nie. So tegnies is my vryheid van spraak ook weggevat as gevolg van die image wat ek het. Maar byvoorbeeld die mens, as hulle my die realistiese wil sien, vind my in die kerk, gaan hy my meer realisties daar sien. Op die skool, fake it till you make it. Ek gaan nie vir my heel dag sien smaak by die skool nie. Mense wat ek baie close is mee, is definitief my onderwysers en like 5 vriende. Die res, I cut people off. Ek het 'n koue hart as mense my een keer kwaadlik neem, ek vergewe jou en ek praat nooit ooit weer met jou nie. So jy cut af, jy snel af. Definitief so. Ek het die daai van New Year's resolutions, New Year, New Me, I'm gonna cut off all people. Daai is be realistic, you're still going to speak to those people. Maar as ek klaar is met iemand, is ek regtig klaar met iemand, want soos ek vir die mense sê ook, as ek 'n break moet vat van social media, mense gaan my mis en ek weet dit, because dit kos vir my soveel van my geestesgesondheid. Ek kan nie met die druk deel nie. En nou is dit nog matriek ook. Selfmoordneigings gaan definitief op my gedagte kom nie, because ek weet daar is kinders wat opkyk na my. En die Weskus is klaar 'n klein plek. Ons almal ken mekaar hier. So we're going to see each other. Nou sê ek op TikTok, Robin, vandag het ek so 'n amazing dag by die skool gehad. Mense verstaan dat ons vandag gedoen het nie. Nou was ek happy op TikTok. Nou vang iemand van my in die mall af, like. Nou gaan comment op die persoon gaan comment. Vir ons in die mall, het jy jouself gelyk nie. Dit gebeur met my. Because you're human. Exactly, en mense kom na my huis toe, wat ook vir my baie bang maak, is groot mense wat na my huis toe kom. Mense weet waar ek bly nou. Niks is privaat vir my nie. Maar nou sou jy sê, nou wil ek nou weer kom met emotional intelligence. Dink jy ons moet tipe 'n skool hou waar ons mense educate, waar gesonde boundaries moet getrek word? Ja, jy's vibrant en but don't box me, man. Respek net my bubble hier. Dink jy mense verstaan daai
hulle grasp dit en hulle kan ek sê selfrespek of emotional intelligence enough om te verstaan op die einde van die dag we need to respect you as a human. So, aan die lewe, the lack of emotional intelligence is groot hier buite. Mense bestaan as ek vir sê, ek kan nie. En nou sit hulle druk op jou, maar dit is Robin. Maar wat van Robin? Wat is ek? Soos in die kerk gaan niemand druk op my sit nie, want sy is nie Robin. Maar nou in die buitelewe, nou met die breë smile sit, ek het letterlik 'n jaar gebruik van rugby content gemaak. Ek het content gepost, maar ek was so aktief soos ek was nie. Wel, ek het gelei onder mense met potensiaal gesien nie, van hulle het my, jy's 'n kind, sy kan nie dit doen nie. Sy's 'n kind, ek kan nie dit doen nie. So ek het ook nou al begin, sy's 'n kind, sy kan nie dit doen nie. As mense vir my sê, en eerlik, dit is die eerste keer hoekom ek die podcast ook decline het, is 'n kind, ek kan nie dit doen nie. So I declined it because mense sien die potential nie. But nou tek soos my rugby mentor, JP Kellerman, hy het vir my basically so geguide met confidence gebou. En dis hoekom my following geklim het. Soos ek praat baie met my TikTok followers oor, moenie na my huis, moenie na mense huis toe gaan en uninvited. Ek probeer my humor in te sit, maar ek is actually ernstig. Ek wil die mense, as ek die kinders van 'n jong ouderdom, van my ouderdomsgroep is meestal jong mense, maar ek inspire ouer mense, maar die jongelinge volg my. So if I can inspire them to, van vroeg ouderdom af, know the boundaries. Want ek sê my ma nou die dag, mami, weet mami wat? Ek is nou baie kwaad en moeg, nou was hy wat's fout. Nou sê ek vir haar, kinders verstaan die ding van, sy is nou by my huis. Ek het vir jou alarm by my huis te kom. Nou gaan die kind weg van my huis af. Sy was laatste by my huis. Is 48 hours, sy is missing. Ek is die eerste witness. Mense gaan vir my, ek gaan nie toelaat dat 'n polisiebeampte op my stoep staan en vir my kom cross-question nie. I'm sorry sir, but I didn't see the child. Ja, nou gaan groot mense video's maak op social media. Ja, so Robin is nou die influencer wat kinders haar so toelaat, maar sy kyk nie na die kinders nie. Ekskuus tog, ek is ook nog 'n minor. Ek is nog nie 18 nie. So that is where the emotional intelligence should step in. As jy nie groot gaan, sê jy, hulle kan nie groot wees en kunsmatige intelligensie gebruik, maar jy het nie eens intelligensie nie. Jou IQ kan nie onder wees en dan kom jy voor en hierbo, jy is die mens. So I mean like, if you're in a higher position, make use of it. Ek kan nie die politician wees. Maar eintlik is jy maar niks, you understand? Because ek kyk baie op soos, wat Kaitlyn McKenzie bijvoorbeeld doen vir die sportgemeenskap. I mean like, come on, hy het in 'n paar maande, vinnig 'n naam gemaak. Dus ek het nie vinnig 'n naam gemaak nie, but I took time to build a name. En as jy die nodige ondersteuning het, kan jy ook 'n naam bou. Soos mense, my ma hou nie van my nie mol wees nie. Vra hoekom? Besides that, ek is 'n angstige mens. Ek is 'n introvert. Believe it or not. Maar ook al allemaal introverts. Wat zo glanzend is op TikTok of op social media. Kost je op social media. Leander, is je op social media zo bij je? Niet zo, pitje. Ik loop maar niet in zo wat. Zo is je zo bij je echt wel op? Robin, zo wat is je verhouding van een introvert en een persoonlijkheid op social media? Zo kom, gaan hij altijd bij je samen, bij je goede social media, bij je goede social presence mensen, je praat zoals iemand bij je, wat is altijd is wel alles als introverts. Zo kom is het altijd zo. Hoe kan maar een introvert dat is de beste content creators? Wel, ons kan weer eens voluit leef. Ons is nie voor mense nie. Ons praat met virtuele mense. So like, I'd rather be on a video call with unknown people. Maar ek gaan nie fisies in hulle company kan wil sit nie. So as moenie vir my invite nou, ek ken een persoon daar. Ek is saam met jou daar vir die aand. Ons almal gaan ook kuier en praat. My vriende dink ook ek kom nie uit vir kuiers en goed nie. I just don't like public. Nie because ek is nie sterwe nie, ek hou nie van uitkom nie. Because besides die gevaar wat daar buite is, maar wat gaan vir my benefit? Gaan iemand nog my 'n kontrak gee? Kyk die
is 'n deal vir jou. So hy gaan op baie pay. Ek meen, nooi my All about the dan. Benjamins. Sê vir my dat is Come die on. occasion. Dan gaan ek sê okay nee, van nou moet ek nou girl in black aantrek en hier kom ek ons gaan 'n kontrak teken. But if it's not that case, As jy weer bly. Leave me alone. leave me alone. En ek dink dit is ook baie lots, you know, because wat jy sit jou hele lewe op 'n kamera vir mense, vir baie mense om te sien, en wat jy doen is, okay, jy weet mos nog jy stil is introvert, jy draai nog baie mense en jy bly jy nog nie reg die dinge sien. So, jy gooi altyd jou beste goed hier voor die kamera. Yes. Jy gooi nooit jou insecurities en goed in. Once you step outside, by 'n mall of so, dan as jy klap aan jy, en die mense sien, you know, the weakness in where jy van die kamera by. Verstaan jy? Dit is like it's anxiety by die vlug hier. Verstaan jy? Want ja, as ek kom, wie daar daai om my weaknesses te sien. En alles die nonsense. Anxiety is a different mind as you like, and you know, a lot of people can make so ek as jy so nie so wat kan as 'n foto vat en hy kan as en iemand het gepraat op social media van die foto gevat en hy kan verstaan en dit is weer dan as jy dan was hy like verstaan jy doen dit maar net en nou dan die mense om beskof as jy nie van No, but you have the right to say no. to like anxiety en Oh ja, van. so wie ek dan Foto's vat hulle. nee ek is maar so Robert? Most of the times I'm being forced van gewoonlik larger groups approach vir my. So ek is eintlik die fear van I'm going to be attacked of wat nou kritiek is of fisies. So ek sê altyd ja. Veral by die rugby. Ek is in groot crowds. En so kom gaan van my meerdere by die VIP section sien. Ek gaan nooit van my sien uitkom nie. Dis 'n mense dit. Because ek is bang vir daai en ek loop altyd met iemand. Want daai vrees om in die rugby te wees, weet hoe speel aan rugby. Die kultuur is groot hier. Mense lewe vir rugby. Nou ek is 'n influencer vir die rugby. Ek gaan kritiek gee. Ek gaan negative comments maak. Almal het opinie, almal is geregtig op opinie. En nou loop ek en ek het van die spesifieke klub miskien sleg gepraat. Die aand voor die game. Nou stap ek op daai veld. Enige plek in die boland. 'n Spectator kan spiteful wees. Drank is betrokke in die veld. Ek kan gegooi word met iets. True ja. And this So- this actually sad. Dis hoekom ek is nooit altyd op my foon op die veld nie. Nooit. Ek kyk altyd op my skouer en ek loop altyd met mense. Of ek is eenvoudig op my ma. Of my pa. En nou jy kan nie relax of jy kan nie eens die game geniet nie. My Of home kan jy? crowd, dan kan ek weet as ek alles het om my. Voluit leef. Dan is ek in die middel, so dan kan ek my voluit leef. Maar as ek moet weet ek is by 'n unknown crowd en ek ken nie die mense nie, but I'm just sitting here because here is an available spot. Dan begin ek tap my voet in, my kop draai, my sonbril is altyd op because mense vat foto's van my, nie sport photographers nie. Mense in die crowd neem foto's van my en hulle post dit. Hulle het van my gesien by die veld. And it's so illegal. It's illegal, Maar guys. denk It's jullie los illegal. van Maas, ik denk jullie just to be fair to those people as well, wat we ook kijken en zo. Denk jullie niet, because you are nou, ik is gezien, ik denk ik stem, ik weet niet of ik samenstem of niet samenstem, maar als je zelf op een public platform wat zet, zoals TikTok of social media, en dat je dan als ik, en je raakt nou, en je dat klomp followers erop en allemaal kindviews, we hebben kind, verstaan je? Maar denk jullie dat is waar het meer komt niet, verstaan je? Dat mensen gaan komen voor foto's. Yes. Mensen gaan komen vragen voor foto's, denk jullie? Een mens moet, because wat je dus ja, dat is het zo, het komt met een hele klomp aan het klein kritiek wat je must entertain, Yes. verstaan je? Zo, denk jullie, een mens moet, you know, een beetje daar aan ook te gaan checken, let's put that also. Well, I do consider that. Ik consider dat altijd. Maar voor mij, om misschien met mijn vrienden te stappen. Ons is in een deep conversation, mid-convo. Dan gaan mensen aan mijn schouder tappen. Sometimes doen het zo aggressive. Voor mij is het nog altijd hey, fysische contact. Yeah. Of hey, die respect, ik is in een conversation. Dan ben ik net, oké, fine. Wat wil je? Doe niet om lelijk te wezen. Kan ze alsjeblieft een foto, wil je een video maken met dochter van jaar morgen? Oké, fine. Geef je phone. Daar doen we een foto. Mooi dag veel verder. Dan was ik agressief. En als ik agressief raak, dan raak ik handgemeen. Because hij heeft van mijn fenomeen hard getik aan die schouder. En ik ben nou oké wees aan mij. Your reflexes. Exactly. Because my reflex onmiddellik as iemand my te hard tik dan gaan Yes. die reflexes outomaties. Net ek is 'n bekleurige mens nie. Ek praat ook nie baie in public nie. But when I'm in the heat of the moment, don't approach me as mense of my interview by die rugby.
fans gaan skree, hulle sien ek is besig. But they will be rude and they consider that as rude. Jy weet, dis my passie wat ek nou daar doen. Why would you want to interrupt it? Ek sal my draai kom maak by jou. Jy sê, kyk hier, nou kan ek vir jou interview. Hoe voel jy oor die sport vandag? Aangezien jy nou so baie te sien. So that's how we build friendships. Yeah, and the ability to read the room kan soveel goed avoid as jy net kan observe. Exactly. En respectfully is eenvoudig. Maar nou is jy die persuasie nie moet uitdra op social media en finally hier staat Robin. So soms die lose hulle mind en dan gaat hulle. So jy kry wat hy veel het ongeluk kan om seker maar nou, dat kan nie wacht moeten zien, wat is zo'n probleem moeten zien. Het gaan alle famous om te zeggen, you sign up for this. Because er mensen nog steeds weten hoe om te doen. Dus ik denk dat sommige mensen in het publiek, alle famous mensen, geef een foto af staan en ik vind, oké, ze is nu hier voor vakantie, zo, ook los van interview staan. Dan die andere, hoe voel jij als jij introvert? Introvert. Ik het hetzelfde guy. Is het chilled out? Hoe je want, weet je kan wis? Je kan wis. Zoals je mensen zo. Yes. Maar ik zal gewoon dan stap, maar als ik stap zal ik van go to stap of nog iets stap, maar ga swim en ik juist toe. Zo. En je wat er mensen is, het is een crowd, dus op je verjaardag. Het is een sportactief. Sportactief. Stel je maar voor mensen, zo je kent het. Ik ken dit, maar ik lijkt het toch veel crowd ook. Yes. Check your limits, ja. Chase en ik wil een vraag voor Robin, voor je aangaan, maar dan kan hij nog niet dingen zien. Robin, wat is jouw beef met die oorgaarde? Die oorgaarde? Ja, ik vraag zo, wat is jouw beef met die oorgaarde? Of, ze kan die vraag dan soevat. Wat? Want ik weet niet, jij leeft in vandaag en je is jong en zo anders. En ik zie een paar van de video's dan adres je die oorgaarde. Nee, dat is amper zo, ze verstaan jou niet. Yes. Zo, wat zou je zeggen? Wil je dat die oorgaarde moet verstaan van jou? Want denk je dat verstaan niet, maar hoe zou je willen leren dat veel verstaan? Verstaan je? Of ik ga je vragen, wat is die beef? Ik heb ook bevraagd. Als er misschien één ding wat gebeurt, misschien iets wat gebeurt, of een topic wat erover gepraat is, dat is wel een voorbeeld. Geef me een voorbeeld. Oh nee, ja, dat is een voorbeeld. Maar ik zie bij van of niet bij, maar van jouw video's is dat video's, correct. Ik het is maar naar die oorgaarde, maar dat is aan ik krijg. En dat is wat is die dingen dat we niet verstaan, dat je wil leren, dat je verstaan misschien. So, ons allemaal is bekend met die term, die kinders van vandaag. Yes. En ons maak, as die Gen Z, maak ons baie gaat van, as ons miskien een kind wat 2 jaar jonger as my is, ek dink jy sal gaan denk, nie die kinders van vandag, daar is hoe ons mekaar adres om te sê, okay, maar jy is nou bekeer. So we make fun based on the, nie die millennials, die generatie voor hulle. Hulle, mama en papa hulle. Hulle, die van nog van hulle wat nog lewe, verstaan nie die concept van, nee is nee, ja is ja. Back in the day kon ek nie vir my ma sê nee. Vandaag was ik geslaan. Maar ik zei nog niet, moet niet voor mij slaan. Nie. Ik kan ook eerlijk zijn, mijn ma had van mij geslaan dat ik blauw was. En ik kon die school toch aan die linksdagen. Dat is wat discipline begonnen. En hoe kom ik altijd zo nap op die oude mensen? Die oude mensen, niet de oude gaardes, die oude mensen. Mama had wat niks te doen op die phones. Alle vonden, oh, die kinders uitgelaat. Ik ga ook commentaar leveren. Nou verstaan ze niet die video. Die video was nou voor ons. Ons nou lekker mensen, ons allemaal ken humor, ons allemaal maak gaat. Maar jullie die experience van jokes nie. True. Nou kan ek mos nou vir jou verduidelik. Baie mense lag in die comments, maar jy is negatief. Nou voel ek nou, okay, maar jy is nou verkeerd. Ek gaan nou weer op plek sit. Kom uit, kom. Mense dan, van iemand ook vir my gesê, in my Instagram DM's, as jy so sterk gesig in rechte lewe ook, soos jy op social media is, toe sê ek vir my 'n voice note, iemand wat ek glad nie ken nie, sê ek definitief. Natuurlijk, ek kan nie, jy sal my sien hoor en voel. Ek kan nie met kwam op social media, as ek so onwerkelijk nie. Ek hou van mense op hulle plek sit. Nou sê, met die ougaarde, ek het 'n video gemaak op Facebook, waar ek gesê het van, waar die skoonma 'n plek moet ken. Come on. Toe ek moes ook gesê het, maar dit is, as het nou my maternity wat, die shower. Die skoonma kan mos nou nie
my man eerste drukkie gee nie, maar as my en sy kindie. Sy moet Come ons op on. wag het. Yeah. So dan toe die groot mense van my attack, en sê my ma het nie vir my waardes geleer nie. Toe ek gevoel maar sy is verkeerd, because sy is dan die skoonma gewees, as sy nou offended was. So, groot mense, hulle is baie fond of me, en hulle is altyd daar vir 'n klein molbok man, hulle nou tafelbeek verander. Like relax, it's not that deep. En Gen Z is die generasie where we just don't care. We don't care. Ons is afbrekerig nie, maar ek gaan mense afbreek as hy vir my afbreek. En as ek jou klaar totaal afbreek het, dan gaan ek jou help vir self opbou. So ek gaan nie vir You don't care Gen Z, ne? Laaste vraag is sorry Lots, you don't care. Ek gaan aanvallen, you don't care. Wat sal jy sê as Gen Z are the things that you care about? As jy sê, we don't care. Dat moet iets wees, as a Gen Z, waar jy miskien oor care. What are those things that you care about for die oorgaar? Sal ek ander betekent? Ja. Ja, as 'n groot mense wil ons adres oor discipline in general. Ons generasie lack of discipline, to be honest, en ek is nie deel van die pakket nie. So dan voel ek nou baie offended. En dan gaan ek worry en dan ek sê nee, ons kyk maar auntie was nou reg gewees. Nee, hy auntie, sê ek nee, hulle weet hulle was nou verkeerd. Maar sy nou ons gaan aan. Sy gaan later in die kamer gaan sit en dink maar. Nee, is nog aan sy waarheid. So I think that is where the misunderstanding comes in as mense. Hulle misverstaan die jong generasie. Want ek het eendag met die auntie wat gekom het op my video, en nie was op 'n live, toe sy die live join op TikTok. Toe sy vir my gesê, nee, julle kinders en ek dink auntie, as 'n live, ons almal praat ordentlik met mekaar, so wie sy is op 'n live met kinders, weet om met kinders te praat. Toe was my, ja, wie sy? Toe sê ek is wie ek is. When if my question, you joined my life. Toe sê die auntie, nee, sy, even haar direkte woorde quote, ek wil nou nie lieg nie. Toe sê sy, ja, sy is nie so ma. Auntie, jy is in die ander kant van die land. How do you know me? Die mense weet nie waar sal dan as sit nie. Toe sê ek vir haar, ek sien op auntie se profiel, die kind is omtrent 10 jaar ouer as u. Met ander woorde, jy het die kind baie jong gehad. So jy het nog dieselfde level van jou kind. So now you think I am your child. So nou kan sy praat met my, so dan wat skeer. En as my ma met my ordentlik kan praat, dan kan ek who are you? Wee. Van ek moet nou hoor, ek het die Christen waarde sien. Dis ook wat na my toe kom van social media. Dan ek, okay, fine. Crazy. Guys, julle, ek gaan in my bedie, ek lag vir julle kom en eet ek nog popcorn naby. Come on. Sê my, is wat beter vir die dames, ek dink, dat was vir die meeste negative comments, vir goed dat julle wat baie gejudge. Ik denk ooit, maar zo bij het is goed doen. Inderdaad. Ik moet hoor, ik is Jezebel in de Bijbel. Ja, zie. Ja, dat zou jij zeggen. Die Gen Z generatie. Zo, waarom waren jullie? Hoe is jullie? Zo was het dan wat? My opinion. What do you give a damn about? Damn about. Waar ik nog? Ik zei zo. Die kinders die is wel waar we niks man. Hulle waar we niks nie. As net van wat gaat zij my sê? Ja. Sien in die ouers, as jy die ouers is skuld nie, maar net am pakslaan inko. Ek sê terug pakslaan inko. Yes, facts. Want ek weet ek was etter as 'n kind. Sorry. Bliep, bliep. Ja, ek was Apa sih? Yo. Waarschijnlijk personen komen als ik hem 50 of 50, maar je gelooft die pas klaar met de laptop. Amun inko. What do you care about in life? Ja, maar discipline- So there's nobody that say, what do you care about in life? Truly brothers, peace man. Peace. En eerste persoon, en ik aan de mensen wat ik kan zien. Dat is maar, als ik voor je wat iets doen en zien, waar het je wil doen, heel maand op ik is mijn laatste, ik zou rijden. Als ik dat kan zien, buiten kan dus, ik heb iets van iemand die paard in de rest van je bent. Heel maand ik moet terug bij mij zoals je was dus. Als mensen met elkaar allemaal happy, ze violence, niemand maakt elkaar zien, allemaal zo lekker staan. Zoals, als ik ga op social media zien, ook niemand valt elkaar aan niet. Zoals, als iemand een robot zo komt, wat misschien ook niet aanvallen, als groep zegt, oké, ik is happy. Zoals,
Nou wanneer ik slaap, die dagen eruit, allemaal gelukkig. Dat is ook bij we staan zit maar in voor alle zijn die groot raak in zijn dan kan ook kinders dus ze brengen ook kinders in de wereld dus alles nou die Gen Z so wat is wat er komt na hulle. We staan so ons label ook klaar soos wie ons was in de 90s en de 80s nou alles nou Gen Z so ons imprint ook klaar wel soos deze generatie wat die waren nie. Soos alles afkoppig en nou zullen zeker iemand die pak slaan moet terugkom maar ik denk as ons wat nou voor hulle was die rotasie regel die dan geloof ik alles zullen wij leren is oké. Dat ik mag het doen, ik mag het uit doen. Neem maar wat ik kan zeggen, zoals je mag je pak slagen, je mag je dit doen. Zo. Als oor hij vandaag zo geleerd van dan zeg ik die zo speel 3 bloks in die pad, speel vaas, toon, kap, alle goed. En oor zo stop niet alle niet. Toen alleen komt misschien maar je zit dan zo 3 blokjes die schalaan doen, je aan we staan. Dat dan bij oor zo stoppen. We staan goed uit en dan stop je. Als oor aan gaan is dan misschien net zoals dan is zo. Zo dan samen wat oor maar zeggen ook is oor maar voor mij wat ik zoek is net peace en vrede en ongelukkig was weet ik wat ik wil onmoontlik met koers by ons mense harte is dieselfde. Ja. Mense het maar daai tipe harte wat hulle het, bestaan in 'n set gewoonlik soos Robert gesê kwaad. Ja guys, net voor ons klaar maar die guys. So weer sê ook 2 rifles guys, net 2 rifles. Een is vir vleis en een is vir 'n paar tekens, né? Ons video's nog nie kan sien. Maar wat maar even in moslims pas op dia Lebaran is puasa no ya maar oké dit is Lebaran klaar maar oké kry kom gooi in misschien weet jy paar tekens van Lebaran né so winter ja so winter ja so please guys support alles vir guys support neem deel net weer reference kontak vir my Brazil so Robin die ander en vir miskien né en zeker hier moet wel graag deelnemen, moet wel helpen, support. Het is voor ons hier is van de andere poorman, dus kom je achter de dag is bestaan. Zo niet zien dat je nog zien dat zo'n doen via paar betekent allemaal. Ja, zie ik het wel. Ja, alsjeblieft julle. Ik zou van deelnemen. En daar wil ik dank zeggen voor die persoon wat achter het zit. Zijn dat steeds een wel misschien maar bij dan kunnen zijn voor het initiatief wat er op bereik. En haar gedachte was geweest weer eens oors in de Gen Z, maar ze meer als dank aan de jonge mensen. Zoals oors hij mensen dat niet voor de grote is, oors dank aan de jonge mensen. Dat gaat er ook niet aan mensen niet verstaan. Zo oors dan wel hoeveel keer wel op project, als oors je goed doen willen niet, gaan dat ook voelen zodat het voelt, maar niemand waar voor ons, niemand wil het aan voor het jazz en zeggen, trekken we beroep, doen dat niet zo voelt of wat, maar wat het eigenlijk doen, dat positief is voor een jonge mensen, op pad of voor enige jonge persoon op social media. Zo dan, dat is maar waar we alles gaan guys. Dan something last van jullie twee af. Ik wil nog praten over dat hij influence. Zij is daar rechter. Ik wil niet zeggen rechter, maar mensen bij je strijd als een man zegt, zij zijn influence. Toen je praat, toen je zegt contact, dat is wat ik influence doen verstaan. En dan zeg ik, hoor jonge mensen nadenken, dat is influence. Het is een woord over jou om een dafzien te produceren of te affecteren die influence. Je kan mensen zijn mind, je kan het kan influence. Is een influencer, maar mensen skippen negatieve element rondom die woord influencer. So nou sê bang mo siya kung siya influencer. Van Brazil siya influencer, dat is 5 influencers, verstaan ze? En het is groot zo. Robert, wat zal je zeggen voor die jonge mensen dat ik kan? Die normale Gen Z, wat verloren is. Ik denk dat als kijk dan wat gaan met jonge mensen beter kan. Allemaal ze zeggen, joh, nog een jonge mensen leven voorbij, nog een jonge mensen leven voorbij. Maar wat zal je zeggen voor jou jonge mensen, voor jou peers, gaan we jou vragen, ik wil je anderen vragen. Dit van laatst. So wat zal je zeggen voor hulle? Ik zal zeggen, moet nooit bang wees om voor hulp te vragen. Daar is hulp. Je kan vragen, het kan niet hier over mental health awareness of emotional awareness, alles aan neem. Enig iets wat je mee sukkel. Letterlik vra vir hulp en dan gaan hulp wees want ons kan nie ryk as iets fout is. En my berader by die skool het ook vir my gesê daar is sekere dinge wat eenvoudig net buite jou beheer is. En die eerste goeie ding wat hy gedoen het is om na my toe te kom en vir hulp te vra. Want ek kan nie as vir mense nou as vir my 'n voorbeeld gebruik, ek kan nie by iemand wat glad op social media is wenk oor my social media life nie. Hulle gaan nie verstaan nie. So ek kan nie sê ek het nou 5000
likes gekry. 200 negatiewe comments. Kan jy dit glo? Ja, so sê vir jou, dit gaan nie werk nie. Ek gaan net sê okay, dankie dat jy geluister na my. Dan stap ek weg met dieselfde burden weg. Maar nou kan ek sê nee, ek moet dit doen man, hy het my ge-interview. Nou gaan ek sê dan, hy sê mos jy wil so bubblegum. Sê ek ja. Oh nee, is fine. Hy weet waaroor ek praat. Hy ken almal gaan kritiek gee, maar soos JB Keller maar van my gesê het, kan hy het beter doen as jou. Sy het nie so baie te sê. Nee, ek like jy bubblegum en Buddha Jules, ek like dit nie. Dan begin sy met iets. Ons like ook jou video's. Exactly. Something like that. Come on. Be realistic. As jy het beter kan doen, dan streef jy daarna. Maar die eerste en belangrikste ding is ryk uit vir hulp, soos hierdie inisiatief wat ons nou het om vir hom te help. Dis ryk uit na hulp. En dis waar die toekoms begin. Jy kan nooit predict, die toekoms begin nou. So if you don't start now, when are you going to start? So baie. Meneer Polman, ek weet deze man het baie min woorde, maar gee baie min woorde vir ons. Respect, liefde en caring. Dat is al wat ek kan gee. Vir nou, maar die beste ding is, kyk na jezelf, kyk na my familie en support waar jy kan. En wat sal jy sê sport nie vir 'n jong man? Ek wil nie sê ons jong mense verloor nie. Ja. Maar dink jy sport sal ons jong mense, veral ons jong seuns, weer kan terugbring op hy regte pad en weer visie kan kry? So kyk nou sê, so laat ek gesê het af aan die durf. Dat ga je relax of wat in de stap of as wat jy ook op pyp rook. Ja, yes, just saying. Baie kinders doen dan ook op pyp en rook en goed. En dat is goed. Van die mense droom alles jy ouderdommer is. En as die mense wat ouderdom kan reach, die drugs is ook goed. Dankie man, so ek sê soos soms die wat hulle nie veroordeeld is soos Robin sê, as jy nie kan dienste wat linkable is. Dus daar so voor dat Jules kan met sy peers praat en wat sê ek so Peers wat ek nie moedig. Die peers van ek nooit is. Maar ja guys, maar baie dankie voorsklamer. Ek gaan met vra om ons een wat praat Jules en iets net vir hulle toe te sê. Maar dankie vir die relatieve opkomst. Leander en Robin, baie dankie vir die initiatief wat hulle bereik het om interviews, die podcast. Alhoewel is vir jou Leander, wat het nog steeds die tijd gemaakt. Dus je ook nee, ik ga niet verstaan, zo iemand die probeert schonings, maar ik zei nee, kom ik gaan visa, kom ik met dit niet naar visa met hulle, zelf moet lopen. Ze laat dit gevallen, niet de schoolvakantie, ik kom bij te doen, dus nou dit om te relax, maar zo van mijn kant wel bijna dank de guys, dat goed geacht om dit te visa met ons, deel te gaan van die podcast, ik was deel was kerkelijk bij je. Ik zit blijven dag per Jules en misschien is niet elkaar zijn haren. Hij moet ver as it was. Yes. So but now ik bij hem hij stond zo ver. So something last time ik wil toe. Ladies first. Come on. Nee, dankie Jules. Robin, dankie dat jy uiteindelik gekom het op die couch, op die stoel, hier by Hoekies. Sterkte met jou laaste lap van skool. Ek weet jy gaan vir goud gaan, soos jy maar altyd gaan. Yes. En geniet nou hierdie break wat jy het, want die harde werk kom ons nou nog met die eindeksamen en so aan. Maar ons glo in jou en keep on doing you. Keep on inspiring en break barriers vir ons as vrouens. Ek is super trots op jou. Ek glo jy sal eendag uitdraf met 'n jersey met jou fan op agter. Come on. En Miss International, ek glo ons sal jou op by plein kry dat jy Amerika toe gaan, want jy gaan die vlag gaan waai daar. Ons is dankbaar vir een en elkeen wat nou al uitgereik het en hierdie dame wat ons ingevoer het, wat al hierdie moeites doen met die raffle. Ons appreciate it. So nou moet julle net julle tickets koop. Yes. Ja, kijk, Robin gaat er eens. Ik zou zeggen. Ja, maar ik zou zeggen, never be afraid to take people's advice. Maar don't be afraid. Yes, wanneer advice te follow, wanneer vision te follow. But keep on doing what you're doing and pushing the voice. Dat is iets wat je wil pushen dat beter kan. Dat is namen. Verstaan? En hij is jong en de mensen kan zomaar worden. Ik zeg niet, hij is jong.
Dis ek dink as jy mens maar hoor jy het hier. Verstaan jy? So keep on pushing that. Hou aan vir jou, you know, te run your opportunities Oop wees. Verstaan jy? Hy is albei, as jy so gaan net draf my praat. As jy moeg raak, jy moet maar net hier in klim. Mindset. Because the run is here, né? Yes. Ja, my mindset. So ja, dat steeds maar my guru wat ek sal. Bij types bereid, de video. Maar ja, guys, bij dankie guys. Episode 36 van die Van Hagen Praat podcast. Bij dankie meneer Rudolf, nee? Rudolf, jy het doen so baie vir ons waardeur of was kerklike baie, nee? En vir die hotel, vir die deel wat oopmaak vir ons. En loods, ja, Rudolf se verjaarsdag wish. Hy het ons 40 geraak. Ons gaan maar sommer 'n present gee. Ja. Yes, nee. So baie dankie Rudolf en Hoekies by Hotel vir die geleentheid en dat jy altyd ons deur oopmaak vir ons om hier te wees. Ons waardeer dit verskriklik guys. Hoekies by Hotel is in Saldanha as jy 'n plek nodig het om 'n lekker vakansie te kom hou veral nou. Hulle weer van die kinders af, los hulle by die huis dat hulle mal raak dat hulle kos opeet. Kom Hoekies by toe en gaan dit vir so. Nee, so love and peace. Asiatisch. Yay. Well done, guys. Thank you very